Volgende op Skemergrond. Stefans en die veearts is by haar, maar Bella sukkel. Kom net by Jasmine uit en ontspan. En ek sal seker maak dat ek by Bella uitkom. Rena se PA het sopas laat weet die meeting is af. Waarvan praat jy, Hailey? 2 sekondes gelede was hulle op pad. Ek moet bieg, hierdie hele aanlyn ding bekommer my. Die internet is vol weirdos. So as daar iets is wat ek moet weet, Junior. Soos ek sê, Auntie Lily, ek weet, man. En nou moet ons met elke ander events company in die stad in 'n ry staan en wag vir audience met julle. Dit is bloot 'n skedulering noodsaaklik. Werk ons as stil nie belang nie. Daar's eintlik iets belangrik wat ek met Tannie wil bespreek. Wag 'n bietjie. My skaapbout moenie brand nie. Skaapbout. 'n Man in sy toestand kan bitterlik gevaarlik wees. Ons gaan vir hom fyn moet dophou. Mami, moenie so paranoid wees nie. Fyn, dan wil ek môre saam met jou in Roan gaan. Nee, jy kan nie. Hoekom nie? Wanneer gaan Tilly terug hotel toe? Ek voel soos 'n gas in my eie huis. Ons is te sag. Ja, pushovers. Jy gaan dit nie glo nie. As dit nog 'n schedule shift is, ek stel nie belang nie. Nee, dis Renat Fuchs. Wat op aarde doen jy? Ah, goeiemôre, my vriend. Het al baie van jou roetine in die tuin gehoor. Toe dog ek probeer dit myself. Gaan Tilly en Manny vir ewig by hulle bly en die bestuur van die plaas oorvat? Oh, dit sal 'n nagmerrie wees. Ons kan nie met emosies oor hierdie saak dink nie. Ons tyd om te besluit, dit loop uit. Maar ek is nie emotional nie.